Goeiemôre. Dit hulle almal môre gesê behalwe vir die tweeling wat laat opgedaag het. Ons is bly hulle is hier. Lekker om hier te wees en ek is so dankbaar en ek dink julle stem saam vir die koeler weer waarmee ons vanoggend geseën is want grootte griep. Ek het gister gedog ek gaan dood. Dit was bitter, bitter warm. Ons het Vrydagoggend gebid daar in my huis. En soos wat gewoonlik gebeur is, ons praat so 'n bietjie voor die tyd oor dinge wat op ons hart is of waaroor ons moet bid. En ek is al so vir 2 weke besig met die boodskap wat ek vanoggend wil bring wat op my hart geplaas is en dit was Vrydagoggend 'n bevestiging. En in 'n mate Joanne vanoggend ook gebid oor Abraham wat he was a righteous man and a man full of faith. Wat daarby aansluit en Vrydagoggend wat ons oor gepraat het is oor afgode in ons lewens. En ek wil begin met Matteus 22 vers 37. En ek wil net vir julle sê hierdie vanoggend ek dink dit moet altyd so wees maar dit voel vir my ekstra ek moet dit beklemtoon. Hierdie is ek kom hier na julle toe en sê dis hoe dit moet wees. Hierdie word praat tot my hart toe ook. Ek is self staan self skuldig. Dinge in die vakansie gebeur en mens val, ek wil nie sê val weg nie, maar daar's so baie afleiding. En jy begin ander dinge want jy het mos nou ekstra tyd. Kom ons lees net gou en dan praat ons daaroor verder. Matteus 22 vers 36. Kan ek begin? Dis 'n fariseers of 'n lawyer wat hier met die Here praat en hom 'n vraag vra. Hy sê, Master, which is the great commandment in the law? Jesus said unto him, Thou shalt love the Lord thy God with all thy heart, and with all thy soul, and with all thy mind. This is the first and great commandment. Ons weet dat God dit op die tablette geskryf het vir Moses toe hy daar op die berg Sinaai opgegaan het om die 10 gebooie te kry. En Brintie waar hy is daar bo gewees vir 'n tydjie, ek dink vir 40 dae en toe hy afkom, waarmee is die Israeliete heel eerste besig om hom te gaan om 'n goue kalf wat hulle self geskep het. En hulle self, wel ek neem aan dat amper kinders te offer vir hierdie kalf wat in Kamsdag hulle gelei het uit die gedei. Maar ons is mense so vinnig geneig om te dink dat afgodery iets groot is. 'n Groot ding, 'n beeld of iets waarmee ons nie eintlik betrokke is nie, want ons is mos kinders van die Here. Onthou net daai Israeliete, daai wat daai kalf geoffer het en aanbid het. As jy met hulle gepraat het, is die eerste ding wat hulle gewys het na toe, is die feit, wel aan die man, dat hulle besny was deur Abraham en dat hulle onder die covenant is. So, hulle het ook in 'n mate in hulle eie sin geregtig, of justified by this covenant. En ons is ook so vinnig om te sê, ja maar. Maar mens moet baie versigtig wees en baie van hierdie dingetjies in ons lewe, ek praat nou van ons wat hier sit, begin met baie goeie intensies. As ons kyk na vandag se wêreld en jy kyk na die Facebook wat ek ook sommer daar wil sit as 'n afgootjie, want ek het 'n paar keer in hierdie vakansie en selfs verlede jaar in tydens werkstyd, as jy nou so besig en jy dink jy wil gou 'n break, jy vat net gevinnig 'n breek net om jou kop weg te kry van die dinge van die wêreld af en of van die werk af, net om 'n bietjie te ontspan. En die Facebook app is ons my Holy Bible app op my selfoon. Maar raai wat sien word die meeste geklik. En dan redeneer jy nou, maar jy wil net gou vinnig, dit gaan net vinnig wees. Ek gaan net gou vinnig kyk wat gaan aan, wat gebeur in die maar soos wat julle seker ook sal saamstem is, voordat jy kom kry is 15 minute. 'N halfuur gaan. Op Facebook, wat jy net gevinnig wil gebruik en dan as jy op jou Bible app ingegaan het, was daar 'n verse of day, hoe vinnig val dit om 'n vers te lees. Net om jou net so 'n bietjie ek sê nie dit is hoe jy jou Bybel moet lees nie, maar ek seker van is beter om dit te doen as om gou vinnig te kyk wat een of ander Pietie wil skryf oor die lul en die water en hoe swak dit hanteer word of wat ook al die kwessie mag wees.
En daai skrif kan vir jou soveel meer inspirasie gee. Maar die Facebook is daar, die dinge van die wêreld. Dan praat ek nie eers van as jy op die internet opspring en so aan nie. Maar Facebook sal ek nie sê begin altyd met 'n goeie intensie nie. Maar daar is tog dinge. Kom ons vat gesondheid. En hier gaan ek nou, hier is nou waar daar met my nou reguit gepraat word. So einde van hierdie jaar sê Lise vir my, maar die tweeling raak nou 'n bietjie lekker hanteerbaar. En sy weet dat ek hou daarvan om endurance events te doen. Lang afstand. Hou daarvan om die body onder beheer te kry en om te dissipline en ek gaan nou oefen en saam met dit vir hierdie lang afstandere bring jy moet jou brein ook submit. Want later sê jou brein vir jou lyf, luister, ek kan nie meer hierdie doen in jou lyf, terwyl ek het lankal gesê ek kan nie meer dit doen nie, so kan ek van net stop. Maar dan is daar iets wat moet override en jy moet deurdruk. So ek sê dit vir nie, maar is reg, maar kom ons kyk hoe gaan die vakansie. Want obviously as ek nie vakansie kan oefen nie, gaan ek definitief nie kan oefen as ek begin werk weer. Want werk is nou weer 'n okay, almal lag, maar by my is dit 1-2.5-3 show. Weet vir jou party van julle sit 'n bietjie erg, maar vir my is 1-2.5-3 erg, hoor? Okay? Okay, maar in elk geval. So dan is dit nou die oggend kinderskool toe vat en 'n klomp dinge en is werk en is meetings en jy's moeg en so en as jy nou net aan vroeg in die bed kom, jy gaan nie die volgende oggend 5:30-6 kan opstaan om te gaan fietsry of wat ook al jy doen nie. Maar anyway, dit gaan toe so aan en ek begin fietsry. Land en baan. En nou doen ek mos nou ook die goeie ding nommer 1. Kry ek ontspanning, so my irritasie vlakke met die kinders en die vroutjie en die hond is baie laer, want ek het mos nou meete aangegaan daar in die mountains. En nommer 2, ek doen dit 4:45 in die oggend. So 7:00, 7:30 op die laaste, is ek terug by die huis. Family is nie te erg disrupt nie. Lekker. So ek vat die familie tyd weg, dit is my eie tyd, ek sacrifice 'n bietjie slaap. So dit doen ek nou. En ek doen dit nou al tot ek het wat vandag gehad het, gister gery het. Maar Henny het Vrydagoggend al oor gepraat, hy praat van vakansie en hoe self vakansie afgod. Hy sit daar op Hartenbosch om sy tentjie se afdak in die oggende vroeg en kyk hoe die manne die skottelskare uitdruk en die eiers en die bacon word ingegooi en hulle eet hulle self en drinke wat mense daar champagne breakfasts en daar begin die dag en dit rol sommer oor en kyk jy kom kry is dit 10:00 in die aand en jy's nog steeds daar besig om te braai. Dinge wat nie verkeerd is nie. Mense ons ontspanning nodig. En die intensie van 'n vakansie is ook mos goed. Ek gaan nou om te ontspan. Maar waar pas die Here in? In hierdie storie. Hier sê die Here in Matteus 22. Die Here Jesus sê wat God gesê het, "Thou shalt love the Lord thy God with all thy heart and with all thy soul and with all thy mind." Besef julle wat dit beteken? Dit is ek ons hoor hierdie nou al vandat ons so klein is. Maar met alles wat in jou is. Jy moet jouself daardeur, ek wil sê, neer lê. Jou soos ek nou gesê het in die endurance event bring jy jou liggaam onder beheer. En wat is dit tog wat eerste object teen discipline? Dit is jou liggaam en jouself. So nou het jy 'n dissipline van opstaan om Bybel te lees 6:00 in die oggend. Eerste oggend gaan alraai, tweede oggend gaan alraai, die derde oggend was dinge taai want die kinders het geraas of iemand se buurman se hond het geblaf of ek het 'n groot meeting waarvoor ek moet vars wees. Verstaan, daai tyd van die oggend, ek seker van julle het ook almal lekker so lang lys van hoekom dit beter sal wees in die greater scheme of things om nou nog 'n bietjie te slaap in plaas van om op te staan om die woord van die Here te gaan lees. Ek kom 'n challenge vir myself. 2:45 gaan die wekker af om op te staan vir my mountain bike ry. Weet julle hoe vinnig is ek op? So. Baie. Ek moet opstaan en aantrek. Ek kom nie maak voor ek gaan ry. Ek kan nie gaan koffie drink voor jy koffie gaan ry voor jy koffie maak. Dan moet ek vir Pieter of vir wie ook al ek kry 4:45 kry by Magic Forest en so daar's nie tyd om te mors nie. Maar die afoggend toe na 4:45 daai wekker is eers gestel het. Dis wanneer die kinders wakker word, word ek wakker. Ja, en hierdie ding het begin met 'n goeie intensie want
ek gaan 'n beter persoon wees, my liggaam gaan in 'n beter kondisie wees, my hele demeanor, spirit, hoe ek ook al sal stel, gaan mos nou beter wees, want ek ontspan nou en ek oefen nou en wat saai feel good hormones wat gereleased word as jy oefen en die hele story. En nou redeneer jy in jou kop. Lise ook hier. Ek en sorry, is jy en Lise het dit ook, Lise het dit ook nog nooit ervaar hê. Anyway. Jana, sorry to distract, of die track, Jana, een van die tweeling, sy hardloop, en as sy hardloop het sy a massive smile op haar gesig. A massive smile. En as haar garage hier oopgaan, moet jy net wat, want voordat jy kom kry, ek jokkie vir julle, en dit is so 200 meter, en as jy onder by 'n groot pad by ons. Dan hardloop sy af, en ek weet nie hoe sy 'n balans het nie, maar sy go. En Lise sê, sy moet Andre se kind wees, ek het nog nooit gelag, as ek gesmaal, as ek hardloop nie. So anyway, dis net gewoon by Rupert aan te sluit op die feel good. So toe hierdie fietsry story van my nou begin, toe dink ek, maar dan in die aand, as die kinders in die bed is, Simon gaan slaap so 8 se kant, dan gaan ek na my kantoortjie toe gaan, en dit vat. As het maar die telefoon was wat gelei het, maar, wel, miskien is dit die telefoon wat lei, of, een unannounced visitor wat, voor my daar is, mense wat 8 in die aand, die klokkie lijf. Maar anyway. Nou gaan sit ek daar, in my kantoorkie, so kom ons sê al die dinge van die taak, en ek sit by my tafelkie. Met hierdie akkie. Remember, I got up at 22:05 this morning. Ek het fiets gery. En I kid you not, ek denk ek moet nog my Apple Watch in my arm hou vir 'n dag agter die kinders aan. Net te kyk wat my heartrate doen, en wat die total energy consumption is. Jong, ek het nog eers gesê, lief Here in my gebed nie. Dan slaat my kop die Bybel, doof, so. Dan praat jy nie van wat jy lees nie. En dan later, so dan, wat het daai nou eindelijk vir jou beteken? So dan maak jy dit ook maar weer toe, want dan morgenoggend moet ek weer gaan fietsry. So ek moet vroeg in die bed kom, ek moet 8 uur se slaap kry, na 5 uur toe. Kwart voor 5. In Genesis lees ons, dit om so'n bietjie vir myself te trek hier sou na, iemand anders wat ook nonsens aangevang het. Weereens, as ek het net, ek gaan net dit die hele tyd inbring, en ek dink dit is hoekom die afgooitjie so inglip, is het begin met sulke goeie dinge. Dit is so, kom, daar is die wereld te daai het ons al buitenkant, of mense wat iets volg, dink aan my goeie ou vriend Henny wat gelukkig dit hier van hom af, hy het dit afgod van gemaakt, maar sy groen juicy. Daar ding is so van 'n gelukkige crash and burn. Maar dit kan wees, want wat die beplanning gaan in hierdie ding in, om al hierdie groen blare te kry, om hierdie mixer te sit, om, ek weet nie hoeveel keer hierdie ding moet drink in die dag, maar genoeg te hê om daai lyf aan die gang te hou vir die hele dag. Sandra moet seker om ten haar food and veg leeg gekoop het, om daai furnace van hy te fuel vir die hele dag uit blare uit. En weer eens, nou word dit goed, onthou ek wil my liggaam cleanse en skoon maak en weer eens, ek weet nie verkeerd. Maar wat 'n beplanning gaan jy insaam met dit? En voordat jy kom kry, is dit lysies en notes en dit en dat en resepte en ons mints en ons daais en ons ons vries en ons maak koud want die goed raak nog oud ook en nie oud raak nie en dit overwhelm dit vat alles op van jou af. En jy kan al die tyd vir my dankie sê, hoor. In elk geval. Genesis is 'n wonderlike boek. Genesis is 'n wonderlike boek. Wat amaze my altyd as ek dit lees, behalwe dat dit so lekker moes 'n storie lees, is dit net, sure, dit is dis amazing wat die manne, die daai vroeë manne gedoen het en hoe hulle God ervaar het en ek dink ons almal jeun daarna, lang daarna om die Here so audible te hoor. Ons weet van Abraham met wie die Here gepraat het. En nou ek wil gou vir julle lees uit 'n ander man uit Laban. Laban om vir julle die prentjie in te kleur. Dis ons nou Abraham en Sara wat vir Isak gehad het. Hulle seun
En Abraham het vir sy dienaar gesê, sweer aan my, maak 'n belofte aan my, dat my seun Isaak nie met iemand sal trou in hierdie land nie, want hulle was toe in Kanaan, wat hy sal trou met manne van ons volk af. En die jury sê toe ja, en Isaak kry moes toe nou vir Rebekka. Let die story, dis die Rebekka se broer, oor die regte, is Laban, ja. Rebekka se broer is Laban. Isaak en Rebekka kry baie kinders, maar een van hulle, kry vir Jakob, Esau en Jakob. As ons by Jakob, ek wou die witbord hier gehad het, so ek kon net vir julle geteken het hoe die goed inpas. En Jakob moet teruggaan, sorry, dis Jakob wat moet teruggaan, of hy gaan soek toe 'n vrou, wat uit hulle nasie uitkom, en hy gaan terug na die land toe, Laban het 'n dogter, twee dogters, Lea en Rebekka. Lea die oudste en Rebekka die jongste, wat sê tannie? Rachel, Rachel, jammer tannie. Rachel, Rachel, reg. En ons weer die story, Jakob val head over heels voor Rebekka. Rachel, hoekom sê ek nou vir Rebekka? Rachel. So jy sê die Engels-Afrikaanse dinge man. Met Rachel, en hy werk mos 7 jaar, en toe bamboozel Laban om, en sê, hier is vir jou vir Lea, nadat hy hom nou 'n bietjie so wingertjie gegee het en so aan. En die volgende oggend, toe sê, o Grieta, maar hy sê toe ek werk nog 7 jaar. Vir Rachel. Anyway, en ons lees van Jakob wat daar was, en hoe die huis van Laban geseën is, as gevolg van Jakob, op pad na, om nou sy vroutjie te kry, is dit mos ook waar Jakob, gaan Jakob met God 'n gelofte aan by Peniel, en sê, as jy my God is, my sal bewaar, nie as jy my God is nie, as jy my sal bewaar, en my sal vat en voorspoedig maak, dan sal ek die dien. En hy sal toe ook mos daai ding by Peniel, en God maak hom voorspoedig, terwyl hy by Laban is. En Laban sien dit. Soveel so dat hy nie wil hê dat Jakob moet weggaan nie, want sy kudde braai uit en sy kinders en die hele story. En ons weet die story van Jakob wat gesê het, maar ek wil nou die gerinde of die gespekkeld rammetjies hê en dan wil jy die gevlektes hê en so die goedertjies mos nou uitgekom en Jakob het 'n groot rykdom opgebou. En hy wil toe na 20 jaar weggaan, en hy pak die hele story op en na 20 jaar in die nag mis hy weg. Want Laban, as hy afgelei daar uit wou, gaan hom nie wou laat trek nie. En 3 dae later kom Laban uit agter, en hy en sy span gaan agter Jakob en Lea en Rachel aan, en die kinders, wat daai tyd redelik baie was al, 12 net seuns, en dan het nog 'n paar dogtertjies ook. En wat ek vir julle wil lees in Genesis, Genesis 31 vers 24. And God came to Laban the Syrian in a dream by night and said unto him, take heed that thou speak not to Jacob either good or bad. Dis God wat met Laban praat. Then Laban overtook Jacob. Now Jacob had pitched his tent in the mount, and Laban with his brethren pitched in the mount of Gilead. And Laban said to Jacob, what hast thou done that thou hast stolen away unawares to me and carried away my daughters as captives with the sword? Wherefore did thou flee away secretly and steal away from me, and did not tell me, that I might have sent thee away with mirth and with songs and tabret and with harp? Nou, ek dink, hoekom Jakob dit gedoen het is, want ek dink hy antwoord het hier bietjie later, hy sê vir hom, maar jy wat Laban is, het in my tyd 10 keer my wages verander, en as al spekkeld of as al plek rammetjies uitkom, dan wil jy wat gespeel is, en dan verander jy weer die hele tyd die T's en C's van die kontrak, wil ek amper sê, en dis hoekom hy het geweet, hy was met 'n wicked man, of 'n deceiver, en dis hoekom hy weggeglip het. Vers 28, and has not suffered me to kiss my sons and my daughters, dis nou nog steeds Laban wat praat,
Thou hast now done foolishly in so doing. Dan sê Laban ook, it is in my power, it is in the power of my hand to hurt you, but the God of your father spake unto me yesternight, saying, take you heed that thou speak not to Jacob either good or bad. And now, though thou wouldest needs to be gone, because thou, waar was ek nou, wacht, my lens krap nou hier, wacht, vers 30. And now, though thou would needs to be gone, because thou so longest after thy father's house, yet wherefore hast thou stolen my God? Okay, so nou sê Laban, luister hier, jy het nog maar, jy het gegaan nou met my vrou, met die kinders en met al die dinge, en nou steel jy nog my goede ook. And Jacob answered and said to Laban, because I was afraid, for I said, peradventure thou wouldst take my by force thy daughters from me. With whomsoever thou find thy God, let him not live. Before our brethren discern thou what is thine with me, and take it to thee. For Jacob knew not that Rachel had stolen them. So Rachel het hierdie beeldjies gevat toe hulle daar weg is, en hulle het weggemission. En ons weer die storiekie bietjie later, Laban gaan toe in die tente in, en hy soek het nou, en Rachel gaan sê, jammer dat ek nie opstaan nie, maar ja, ons weer dis tyd van die maand vir die vrou, so ek gaan nou nie opstaan nie. Wat vir my uitstaan uit hierdie ding uit, as ek nou in contrast trek met Abraham, wat Joanne van gebid het, hulle, Abraham word om jy gepraat, en hy act dadelijk. Genesis 12 sê God vir Abraham, vat jou dinge, pak het op en trek uit uit die land wat vir jou bekend is. En hy doen het daardie. As ons die story van Isaac vat, hoe God aan hom verskyn het en gesê het, offer thy son, thine only son. Ons sê, hy slaap die nacht, die volgende oggend vroeg. Weet jy so of Sarah daarvan gesê het, die volgende oggend vroeg, pak hy sy goedertjies en hy gaan. Okay? Ek wil net ek met die ompad wat ons nou hier kom. So Abraham hoor die God, die stem van God, en hy doen hierdie dinge. Laban hoor dit ook, want God praat met hom en sê, moenie iets aan jou doen. En hy acknowledge het, hy sê vir Jacob, God van jou pa het met my gepraat. Maar dan kom Laban nog steeds, en hy soek sy afgod. Can you believe that? Sy afgod het, wel, ons allemaal weet het, en ek kan het sê vir een feit, het nog nooit met hom gepraat en gesê in een droom, doen dit of dat nie. Hierdie beeldie wat seker so groot is, want er Rachel maar op kan sê onder een salf van een kameel, en kon sê so groot, maak die saak. Hy het nog nooit gepraat, die God van die hemel en aarde, die God van Abraham, want hy sê vir Jacob, jou paase God, die God van Isaac ook. Praat met hom en sê, moet nie dit doen nie. Maar die Pietie Karring nog steeds aan op sy afgod. Hy soek net dit. Hulle het nou nie gekry nie, en hy mission toe moes nou later weg en gaan aan. Maar wat vir my ook uitstaan is vir ons as ouers, ek het kan huis toe, Rebecca het, Rachel het daai afgod vat, want sy het 10-1 gesien wat haar pa doen. Haar pa het hierdie beeldie aanbid en incense getrooi en ek weet nie wat in ons het alles gedoen met hierdie dingetjie nie. En nou vat haar man haar weg uit die land uit wat sy ken, so sekerlik moet die God van my pa ook maar saam karring. En dis nou waar die uitdaging kom vir ons as ouers. Ons weet, ons kinders doen wat ons doen, nie wat ons sê nie. En watte afgode wys ons vir ons kinders? Onthou net gou, so wat ek nou gesê het, hierdie goedertjies begin baie innocently, en het is so mooi verpak, en binnen 3 sekondes aanvang het jou. Dink het hoe vinniger en hoe makkeliker en hoe groter waarde plaas jou kind op het, want hy sien sy ma en sy pa doen hierdie ding, en sekerlik moet het reg wees. Want ons wil hulle van kleins af, sê Pieter vir Cammy, diep het voorbeeld, moet nie jou fiets op jou ratte neerzit nie. Nou die oggend. So Cammy moet luister wat sy pa sê, en hy kyk ook wat sy pa doen. En so is ons elkeen, nou is ek bezig sport, ek ry fiets, as ek in die oggende by die huis kom, moet julle sien, hoe daai tweelingkie by daai garage hier uit hardloop, hulle hardloop vir my waterbottel wat so 'n bietjie rooi koelrank in het,
Hulle beklei daaroor, hulle sê vir my haal aftrek uit die skoene en so aan, maar hulle sien mos ek het nou geoefen. Simon vra pappa, waar was pappa? Ek sê ek het fiets gery. Hy sê maar hoekom kon ek nie saam gegaan het nie? So hulle sien die eerste ding waarmee ek vanoggend besig was, was my mountain biking waarmee ek kom. My mountain bike klere en so aan. So obviously word daar 'n konnotasie van dis goed en dis lekker en daar moet 'n voordeel in dit wees. So obviously doen hulle dit en ek encourage hulle, ons almal encourage ons kinders om gesond te wees. Maar sou dit nie beter gewees het as my kinders hulle wakker geword het na my kantoor deur toe gehardloop het wat toe was en geweet het ek is daar binne besig met die dinge van die Here. En as ek partykeer maak net die deur oop, dan kan hulle sien ek lees of ek is op my knieë of hoe ook al. Wat se indruk skep dit nie op hulle nie. Waar as ons kyk na Abraham, Isak het ervaar, amper aan sy bas, as ek dit so kan stel, hoe Abraham vir God geluister het. Hulle sê berg en Isak vra vir hom, pa, ons het die hout, ons het die vuur, maar waar is die offering? En Abraham sê vir hom, God het gesê. En ons weet die rammetjie wat daar vasgevang was. Maar hoe het Isak het daar gelê, vasgebind met sy pa wat bo hom staan met 'n mes in sy hand. Wat 'n tentoonstelling van geloof in God. And loving God with all your heart, with all your mind and with all your soul word daar nie tentoongestel toe hy daar staan met daai mes. Reg. Dink jy wat se indruk dit gehad het op Isak? Soveel so dat ons daarna weet, Isak het vir God aanbid. Isak het vir God aanbid. En uit Isak het uit Jakob gekom en Jakob se naam is verander mos na Israel toe. Die storie is. So daai uitdaging is daar by ons. In watter mate lewe ons dit? In hierdie wêreld waarin ons vandag is en Matteus 13 The parable of the sower. Wat ons almal ook baie goed ken. Vers 18, Matteus 13 vers 18. Hear ye therefore the parable of the sower. When anyone hears the word of the kingdom and understands it not, then comes the wicked one and catches away that which has been sown into his heart, and this is he which received seed by the wayside. God, die Here verduidelik gou die storiekie hier. But he that received the seed into stony places, the same is he that hears the word, and anon with joy, and receives it. Yet he has no root in himself, but dureth for a while. When tribulation or persecution arises because of the word, by and by he is offended. He also that receives seed among the thorns is the he that hears the word, and the cares of this world and the deceitfulness of riches choke the word, and he becomes unfruitful. Ek wil ons liken met nommer 2 en 3. Want ek wil insit by die cares of the world, die tribulations wat ons ook ervaar. Ek sê nou nie die persecutions en goeders nie, maar ons word uitgedaag in die wêreld deur dinge, basies geld vir my kinders se kos en skool en sulke dinge en ek moet dit doen en ek moet dit doen en ek moet dit doen en ek moet dit doen. Om in hierdie society waarin ons is te lewe. En let's call it what it is. The cares of the world, the biggest one daar buite is mammon. En hoe om nog van dit te kry, om vir onsself net 'n bietjie meer luxury te skep of te gee, of om te lewe of om by te bly met die Joneses. En hoekom is dit nou weer eens? Om onsself
te laat beter voel en te laat beter lyk. En in die proces skep ons toch, maak ons van onszelf af, dat ons daai dinge najaag. The case of the world can is natuurlijk om naar ons prachtige kinders en vrouwen te kijken. Ons weet in Matteus 6 staan daar, dat die Here sê, hy weet selfs die heathen soek het. Seek ye first the kingdom of God and his righteousness, and all these things shall be added unto you. Nou weer eens, ek sê nou hierdie ding, hier praat ek van die boe af, en soos wat ek praat, praat hierdie ding met my en sê, okay, fine, André, maar jy moet het doen. Hoe gaan jy dit doen? Hoe gaan jy dit lewe? Ons allemaal weet wat een wonderlijke geskenk, voordat ek daar uitkom, ons kry selfs die waarschuwing en openbaring, waar God met daai gemeentes praat. Ek kan nie onthou wat die gemeente dit is, want ek kry altyd een van die sewe verkeerd, maar anyway, julle weet die gemeente met wie ek praat, dat hy sê, ek het hierdie teen jou, dat jy jou eerste liefde nagelaat, achtergelaat. Jou eerste liefde is God. En hy praat hier met die gemeente, wat die dinge van God gedoen het, maar vir God achtergelaat. Weer eens sê ek, dinge begin afgoderij, begin met goeie intensie. Want sekerlik vir my wat vanoggend hier staan, en julle praat oor die, dit is nie so'n goeie ding, om hier by die kerk te wees, is nie so'n goeie ding, om op een sending mission werk, is nie so'n goeie ding, yes, ek moet nog herkies kry, laat ek slaap. Maar ken ek nog die God? Spandeer ek nog tyd by hom? Is ek nog by sy voete? Lees ek nog, hoor ek nog wat hy wil sê? Of is ek so besig daai dinge wat baie goed is, maar kom hier achter die kap van die Bijbel nie. En dan die ander ene waarmee ek persoonlik verder gechallenge is my kinders. En my kinders en jou vrou of jou ma of jou pa of jou familie. En hierdie het my gisteraand, terwyl ek nog hier deurgaan en het hierdie skrif, het dit by my opgekom en ek moes dit gesoek het, maar het was nie lang om te soek nie. Matteus 10 vers 37. He that loves father or mother more than me is not worthy of me. And he that loves son or daughter more than me is not worthy of me. Jy vat wat jy vir jou kinders sal doen, op een whim. Hulle mag het nog even sinnetjie klaar gemaakt. Ek het gisteraand gelees, dus ek herinner aan die liedjie wat sê, it is well with my soul. Of weer die skrywer wat daar gebeur het, sy hele gesin is ons uitgewis, en hy het geskryf in nagedagtenis aan hulle. En hoe amazing is dit nie om te sê, it is well with my soul, ongeacht van wat met jou familie of met jou gesin gebeur het. Daar is een verwerking van die liekie, ek kan net in David Mercy Mees of wat ek al sing het, sê, maar die woorde gaan min of meer so, wat sê, God is able to move mountains. En nou kan ek nou vergaan het, of nou ontglip het my, maar het sê, dan sê dit, maar as God nie die mountains beweeg nie, let me be able to sing, it is well with my soul. En as ons teruggaan na Abraham toe, en wat hy met Isaac gedoen het, waar hy bereid was om te doen met Isaac, is dit omdat hy kon gesing het, hy kon geweet het, it is well with my soul. Ek luister na God, en ek doen wat hy wil hê, ek moet doen. En dit is in die einde van die dag die belangrikste. Deur dat hy aan die eerste, the greatest commandment, het hy ja gesê, to love God with all your heart and with all your mind, en met alles wat in jou is. Ja, so laat hy saaitjie wat ek nou hier geplant het, dat ons al oor dink en dat ons al oor wonder, en dat ons die dinge wat ons doen in die wereld en in die dag meet aan the first and the greatest commandment. En mag God ons die wysheid gee om dinge in perspektief te stel en te sien. En het in ewigheidswaarde met ewigheidswaarde te meet. En te sien
as gebeur, wat is die implikasie? Voordat ons so vinnig ontsteld raak, want dit is ons afgooitjie wat hier beskadig word of aangevat word of so aan. Nee dit, aan ewigheid waarde en aan God en wat God ons sê. Mag hy ons daardeur lei. Amen. Here, ons prys U naam in hierdie oggend en ons sê dat U ons God is. U is ons Here. Ons sê vir U dankie vir U liefde en U genade, Here. En Here, U voorsien in alles wat ons nodig het, Here. U voorsien in al ons behoeftes en ek praat nou eintlik glad nie van die materiële behoeftes nie, Here. Here, ons weet dat U toe U by daai vrou gekom het wat by die put gesit het en water iewe water gehad het, het U vir haar gesê as jy maar geweet het wie ek is, sou jy my gevra het vir water en ek sou vir jou water gegee het en jy sou nooit weer dors geraak het nie. Here Jesus, en so het ons elkeen al van by die water gedrink. Here, en ek bid dat U vir ons sal help dat ons terug sal kom en aanhou drink van daardie water wat vir ons so seën en ons so gerus stel, ons siele so genees, Here. Here, dat ons na U toe sal kom want ons weet waar om die water kry, Here. Here Jesus, help ons in hierdie uitdagende wêreld met sy dinge wat so maklik aflei en so maklik ons wegtrek van U af, Here. En Here, ons kan die hand van die duiwel daarin sien, Here, want dinge kom onskuldig, soos wat hy daai vrug aan Eva gebied het en gesê het, eet hiervan, dit is goed. Here, so word ons ook weggelei deur dinge wat oënskynlik goed blyk te wees. Here, U het vir Adam die opdrag gegee en vir hom gesê, van al die bome kan jy eet behalwe van hierdie ene. Here, help ons om gehoor, as hy maar net gehoorsaam was, Here, help ons om gehoorsaam te wees. Here, help ons om nie na die tyd te kom en te sê, jammer dat ek hier ongehoorsaam was, hier is my offers. Want Here, ons weet, U het gesê, deur Salomo, dink ek, Here, het U gesê vir Saul, waarin het God 'n groter belang, in offers of in gehoorsaamheid? Here, help ons om gehoorsaam te wees aan U woord en aan die opdragte wat ons in U woord kry, Here. Dankie vir U liefde en U genade wat so oorvloediglik is, Here. Lord, we